Totoo. 3. 7. 3, 4. Wat gaan aan? Hulle mass report my live. Daai Karel VDM, kan jy sien wat het hy van vir my gesê van my ma, dat my ma nie my rug kan hê nie. Hy's 'n stuk gemors. Kan ek net gou iets sê, Christian? Vat my aan, los my ma uit. Sy's nie eens 3 weke oorlede nie. Vat my aan, nie my ma nie. Fucking gemors. Ja, Christian, met all due respect, ek dink dit is fucking laag. Christian, kan jy gou vir ons in 'n boksie klim hier asseblief? Christian, kan jy gou in 'n boksie klim, respekvol asseblief? Hi. Hoi, Christian, ek vra in die comments, vra ek net wat was voor dit gesê, hoekom het hy dit gesê? Ek kan nie dink dat hy... Okay, maar Christian, met all due respect, né? Julle almal weet, Troef het al maar 3 weke terug verloor. Ek het niks gesê nie, guys, het ek die comment gemaak? Dit is nie Christian nie. Dit is nie Christian nie. En ek het niks... Edward nou vir my aan. Ek sorry Christian, sorry, ek val verskoning. Ek sê nie dis Christian nie. Ek sê vir Karel, as hy 'n probleem met my het oor die video's wat ek vanaand gepost het, wat voor 2000 mense gebeur het, moet hy dit met my aanspreek, nie my dooie ma nie. So ek soek hom in die boks, dan sal ek my kamera aansit, my voice changer, ek wil hê hy moet dit vir my fucking gesig sê. Stuk gemors. Dit is net rarig julle, dit is rarig. Wat voor dit gesê, ek wil net probeer verstaan hoekom hy dit sou sê. Dis oor die video's wat ek gemaak het, gat gevat van wat vanaand gebeur het, wat ek die reg het om te doen. Omdat my ma deurgery het, omdat hy my daaroor. Omdat hy en my ma deurgery daar na die plek toe, of wat? Ek probeer net die konteks. Ek het gat gevat dat jy jou ma gebel het vir backup. Ja, ek het. Ek het nie my ma gebel nie, my ma het my gewhatsApp en gesê, my kind, ek ry nou deur so en toe. Okay, Christian, hierdie fight is nie met jou nie. Nee, maar jy het nou weer gelieg, want jy sê ek het my ma gebel vir backup. Ek het fucking niemand gebel nie. Jou ma was daar, jou ma was jou backup. Nee, my ma was nie. Skollie was saam met my. Okay, en jou ma het daar opgedaag, so ek het gat gevat. Okay, maar as jy wil gat vat met mense en mense vat gat met jou terug, my skat, dan kan jy nie huil nie, hoor. Oor my dooie ma, Christian. Maar mense en wat het Amelda van my? Dooie kinders nie, Christian. Wat het Amelda van my? Maar mense mag nie doen met jou dooie kinders nie, Christian. Maar weet ek iets vir jou gesê? Met my boks jou vermors. Ag. Edward, ja, mense mag het nie, Edward, mense mag het nie doen met sy oorlede kinders nie, maar hulle mag het doen met ander mense se oorlede ma's. Troef, kalmeer vir my, ek staan 100% agter jou, en dit wat ek nou vir hom ook al gesê het, ek meen ons... En ja, ek het gat gevat van die hele situasie vanaand, ek het reg om het te doen, ek het nie sy dooie kinders daarin gebring nie, het ek nie, ek het nie. Ek soek Karel in my fucking box. Karel, as jy enige ballas het en jy het enige iets te sê, dink ek jy klim in hierdie boksie nou en verduidelik jouself. En ek ja, ek het gat gevat oor die hele ding wat vanaand deur 2000 mense gesien was, maar ek het nooit sy oorlede kinders ingebring nie, so hoekom moet hulle dit aan my doen met my ma? Fok hulle man, hulle is nie God nie. Is reg, Christian, jy kan maar live gaan, jy gaan doen in elk geval. Dit is weer eens wys net wat fucking persoon jy is, om het toe te laat. Haal het op my uit. Haal het op my uit. Hoekom my ma? Maar 'n paar dae terug het ek vir hom opgestaan, want mense het oor sy twee babatjies gepraat. Sy hele ma se moerman. Mens moet hom respekteer met sy kinders en goed. Ons almal het hom verskoning gevra op dit, maar het is reg van sy ma se boyfriend om dit van Troef se ma te sê, nadat sy haar ma 3 weke terug verloor het. Come on guys. Waar is die menslikheid in 'n mens? Het ek gesê, hy het sy ma gebel vir backup? Ja, ek het. Want backup was gebel en toe daag sy ma daarop, so ek het gat gevat. Maar ek het nie Yvonne, gat gevat van sy oorlede kinders nie, so hoekom moes hulle dit met my ma gedoen het? Sy Yvonne, moerman. Almal weet, Troef se ma is 3 weke terug oorlede. Julle kan my report, ek het 'n backup. Gaan maar aan. Julle vra so mooi, die mense moenie slegte goed van julle post en goed nie. Maar die way hoe julle dit nou hanteer, regtig. Mense, waar is die menslikheid? Waar is die menslikheid? Waar is die mens wees in 'n mens? Edward, ek kan dit vat. As ek die video's post, kom agter my aan. Moenie agter my ma wat nie eers 3 weke oorlede is nie aan vir haar gaan nie. Ek het dit nie met sy 2 babietjies gedoen nie. Hulle is gemors, man, hulle is gemors. Troef, raak vir my rustig, ek is hier by jou. Ek weet wat jy Dit voel regtig asof ek 'n flippende hartaanval gaan kry hier waar ek sit. Raak rustig. Ek sal iemand iets aandoen. Hi Kent, how are you, brother? Maar dit wys jou weer eens net wat se menslikheid, wat se menslikheid het hulle in hulle. Troef, raak net vir my bietjie rustig met, Ek gaan nie lieg nie. Ek gaan nie lieg nie en ek gaan nie doekies omdraai nie. Het ek gat gevat met video's vanaand na die hele ding uitgespeel het vir 2000 mense op sy live? Ja, ek het. Maar kom vir my as persoon. Los my dooie ma uit. Ek het nog nooit oor jou dooie babietjies gepraat nie. Los my fucking ma uit. Sy het niks aan julle gedoen nie. Sê dat hy die comment gemaak het. Toe sê sy maar sy het 'n video gepost om gat te vat. So, maar nou word ek aangeval en Edward wat vir my wil vertel, dis sê reg, my skat, ek weet wat is nie reg nie en wat is. Okay. Dis hoekom ek dit nie gesê het nie. So hoekom vir my aanval? In die eerste punt, hoekom het sy gat gevat oor die hele situasie? Exactly. Het sy nou gedink iemand gaan hulle bek hou as sy nou gaan sit en gat vat oor dit? Ja, en toe kry sy nou 'n paar poes, nou wil sy sit en huil. Nou, ek meen, hoe de volk is dit nou my fucking probleem? Huil gerus, my sê huil erg hard. Huil dit, kry dit van jou siel af, kry dit uit. Ek het niks van haar, ek het geen comment gemaak vanaand. Ek was eers op my foon, ek het huis toe gery op 'n live. Ek het my goed hier gedoen en toe kom ek weer live. Ek het niemand gebel, fokol nie. Ons het daar gesit by die plek, die WhatsApp het deurgekom en mense het gesê ons is op pad. Dis al. Ja. Ek het niks gesê van haar ma of van fucking, maar lyk my soek 'n stukkie aandag, ek weet nie. Ek meen, sy wys letterlik op die green screen dat die comment. Dat Karel die comment kom ook nou, hoe is dit ek? Dink sy ons het 'n familiegroep en dan sê ons op die familiegroep wat mense moet sê, ek verstaan nie, 555 viewers. I don't get it. Jy het seker my ook nou gebel vir backup. Ja, fuck, meanwhile sit ons in die fucking restaurant en drink 'n dop. Ja. Nee, niemand nie. Maar ek dink sy raak upset want sy kry nie die aandag wat sy moet kry by iemand nie, I don't know. Maar ek maak dit net duidelik hier, ek het niks van haar ma gesê nie. Maar ja, ek en toe noem sy nou vir my ook 'n stuk gemors, so. Maar lyk my sy het 'n bietjie gedrink vanaand. Ek dink sy het alweer 'n bietjie gedrink. So sy het hier 'n video gepost en sy sê Justice for Infertility, Audrey mag sit net waar sy wil en gesê sy is nie die rede hoekom Jandre van Tonder jou wil moer nie. Maar wat sy nie weet nie is nou die aand in die comment sections op 'n ander live waar Audrey gesit het, toe word sy getag en toe word ek en my ma geroep en ons poes word gevloek. En sy het dit nie aangespreek nie. Sy het dit entertain. So ja. Sorry, ek gaan dit van my live end. Ek besig om 'n panic attack te kry, imagine. 'n Panic attack op kak wat jy veroorsaak. Ja, exactly. Amazing. Ja. Maar ja, sy verdien daai panic attack en nou sal jy heel week by my panic attacks kry, skat, want ek stop nie en my vel is net so dik. Ag, ek gaan net weer sê, as ek fucking uit is waar ek nie iemand moet by ons tafel kom staan en fucking plan nie. Ek meen, en ek was nie eers live vanaand nie, ek het nou maar later dan live gegaan. Net om hulle te sê vir die mense, want ek het nie veel fucking WhatsApps gekry. Maar nou wil sy sit en fucking grappies maak en dan as iemand haar fucking op haar bek pot met 'n lekker comment, dan raak sy just in haar kop. Nee meisie, if you can dish it out and one comment fucks you over like that, maar jy het vyf video's gepost oor my. Dink jy nie daar's mense wat my support nie? Jy misverstaan obviously iets. Jy misverstaan hoe dit werk. So, nee meisie. Kry maar jou fucking feite reg. Kry maar jou fucking feite reg. Niemand het my kwaad gemaak, hè? Ek kom stel net my punt, want truth comes out, gooi my uit die boks uit. Wie is dit sê? Nee, truth comes out het nou live, want Karel het 'n comment gemaak oor iets van haar ma wat nie haar rug het nie. Want hy en my ma en 'n ander chommie en 'n ander vrou het opgedaag. Gee my net kaart. Oh, ek sien sy is nou weer besig in mense se comment sections. Dis wel vreeslik snaaks. My sê O, ek maar is relevant tot my bestaan, asseblief. Sy kla nou net, sy is besig om 'n panic attack te kry nou, sy kla Sy weer is besig in die comments by ander mense. Wat soek sy? 'n Stukkie van Ek weet nie Christus wie die persoon nie, maar die persoon klink baie fucking verstop na die asemhaling. Ja, ek dink sy is. Ja, ook al hoe fok dit is. So, hou maar nou traantjies oor die comment wat gemaak was. Ek het daar aangeklim ordentlik. Ek het gesê, hoor jy, ek het nie die comment gemaak nie, hoekom word ek aangeval? Kan iemand my verantwoordelik hou vir enige iets wat my ma se boyfriend of iemand whoever anders, een van my supporters maak? Hoe de fuck is dit my probleem? Moet ek 66.000 mense beheer? Wat dink jy gaan môre gebeur? Maar ek weet nie hoekom. Niks. Ja, seker maar nee. Ek hoop ook so. Hoekom wil jy dit met 'n saak gaan maak? Nee, hè. Ja. Fok, Ek sal. daai kak raak al boring. Ja. Nee, ek was nou op pad bed toe, ek was soos afsit in die lug en toe share iemand nou die live met my, nou kyk ek. Nou klim ek al in, want al wat ek gevra het was, wat was voor dit gesê? Hoekom, wat, hoe, waar kom die comment vandaan? En toe sien ek nou die comment en ja. Ek het nie die comment, ek het nie 'n comment gemaak nie, so hoekom moet ek myself ook op verduidelik aan julle? Nou oké, kom ons gaan slaap dan. Ja. Voor daai mense kak maak. Good night, lekker slaap. Cheers. Oké, julle. Bye bye. Bye. Ek gaan net 'n minuut wag, want ek sien ons haatnuus kan ons op tyd. Bye. Ja. Mense, as julle pause maak, recordertjies met julle hidden fucking profieltjies en whatever, as julle pause maak en iemand haal julle uit op in die comments, don't come for me. Ek het ook mense wat my support. Ek het ook mense wat vir jou gaan poes vertel. Ek hoef dit nie te instigate of iets daaroor te sê nie. So as jy dan kak kry van ander kant af, vat die fucking kak. Moenie sit en fucking huil nie. Don't cry. Vat die kak. Jy kan mos nie wil soek vir kak en dan is iemand jou kak op. In een comment hap iemand jou kak. Here, jy moet deur die fucking hate posts oor my gaan. Jy moet eendag in my live sit, dan kyk jy hoeveel fucking hate kry ek. Nee meisie, stop. Ophou. So ja, en ek het nie my ma gebel nie, ek het niemand gebel nie, ek het daar gesit. In feite, ek het vir almal gesê ek is okay. So ja, raak vir my rustig. Popular number 3 for yesterday. Dis nou 6 daar op die podiums. Dankie julle. Dankie, daar is ons campaign reward. Ja. Thanks, guys.